Goeiemôre, Akwi. My vrou. Goeiemôre, Kwiekie. Miko. Tweede keer daar so is die Akwi. En daar so sit ons met neerskryf. Daar is nog koeie. Daar is nog koeie. Hier is 'n kilometer vanaf Neerskryf. Kyk nou na mensetjies daar bo op die rots daar waar hulle bly. Doodgelukkig. Hierso op hoofpad is hier so 'n donkiekar. Nog koei. En nog 'n bakkie. Daar hier is nog 'n kerk. Ek dink dit is 'n Katholieke kerk. So het hulle al die verskillende gemeentes hierso. Nou so 5 km vanaf die huis op pad kerk toe. En dit is 'n Sondagoggend. Dit is hoe dit maar lyk hierso. Dit is eintlik ongelooflik mooi. Al die huise is maar derde wêreld. En daar het ons een of ander tempel. Dan het ons so 'n tempeltjie wat ag, is baie leuk, is 'n ouetjie met sy fiets. Ek weet nie wat daar agterop is nie. En dan hier so langs my, die kar, hier so is 'n tuk-tuk. Daar sien jy 3, 4 mense in die kar en daar baie vir ons. Dit is maar 'n tuk-tuk lyk. Ja, hier so sien mense tipiese Hindoe tempel. Verskriklik mooi. Hier is haar groot tempel. Ongelooflik oud. Ek sien is baie groen hier, maar tog ook baie droog. So kry ons die Australiese ambassade. Dit lyk baie soos Fort Knox en dit is ongelooflik groot. En aan die oorkant die pad kry ons nou die Amerikaanse ambassade. Daar is nou die Amerikaanse ambassade, verskriklik groot, massief. En oorkant die Amerikaanse ambassade, ons sien met die American School. Daar is baie min verkeer vandag, want dit is Sondag. Hier is die soldate by die kerk. Hulle pas die kerk op of die skool op. Dit klink verskriklik, maar dis maar hoe dit hier is in Indië. Daar is die ingang tot ons kerk. Okay, en hier is ons nou by die kerk. En hierdie mense hier praat Afrikaans. Goeiemôre. Goeiemôre. Welkom in Indië. Dankie. Ja. En daarmee is deel van ons huisgroep. Ja. En dit is baie lekker. Ja. En hierso het ons nog 'n Kaapenaar hierso. Maar hy streef vir die WP. Hy is baie slim. Johan het my ongelooflik baie gehelp hier in Indië. Ek dink as hy nie hier was nie, was ek in PG. Binnekant die kerk. En maar dis maar hoe dit lyk, dis maar 'n skoolsaal. Niks interessant. Sondagskool is my beurt my kinders op te pas. Witbord, TV, rekenaar, aansteekborde. Ek is nou op pad terug van die kerk. Ek gaan nou huis toe en dit is maar net hoe dit hier lyk. Ongelooflik mooi. Baie groen, baie ontwikkeld. Hierdie stukkie van Indië is soos 'n eerste wêreld, dit baie netjies. Daar voor is nou die luukse geboue. Yeah, this is palace. This is cow. Hier so is 'n koei. Yeah, this is cow. It's Hier so is palace. 'n koei en dan daar kry jy die luukse geboue. Beescafe is nou een van daardie geboue daar. Hier by die omtrent daar is Nescafe, ja. En dan Nescafe sien, daar is Nescafe net daar. Daar is Nescafe. Nou wat jy hierso sien is nou koeie wat nou sommer hier lê en slaap. Hierdie is 'n baie besige pad, Nelson Mandela weg. En so gemaklik is die koeie. Hier is nie, hulle kan sommer hulle vat. This is my me. What's his name? This is my. This is name is Ganga. Ganga. This is- Ganga. Ganga. Come, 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 Papa, come, come. Kom papa, kom papa. Hy het 'n bietjie geleer hier by die Suid-Afrikaners. Assai.